Goeiemôre, welkom by die kanaal. Dit is die 30ste Desember 2025. Ek het vanoggend die voorreg om vir Wiets Buys in die ateljee te hê en ek en hy gaan 'n bietjie gesels sommer in breëweg oor die agtergrond van die Afrikaner boer identiteite. En ek het 'n paar vragies wat ek vir Wiets wil vra. Welkom Wiets, ek is bly jy het tyd vir my afgesny, ek waardeer dit geweldig hoor. Dankie Glenn, dankie dat jy my op jou kanaal het. Ja, dit is vir my, kyk, dit is vir my 'n voorreg. Wiets, die eerste vraag wat ek jou wil vra is, wat het jou gemotiveer om die boeridentiteit boek te skryf? En meer belangrik, voor jy die boek geskryf het, as wat het jy jouself gesien, 'n boer of 'n Afrikaner, voordat jy nou op daai boek mission, vertrek het? Kyk, ek dink, tot voor 94 was daar baie min mense wat hulle self primêr as 'n boer gesien het. Die hele geskiedenis wat ons geleer is vir die amper 100 jaar voor dit was om die Afrikaner identiteit te vestig. So ons almal het ons as Afrikaners gesien. Wat my beweeg het, was, ek het op 'n dag net agtergekom dat die geskiedenis van die Afrikaner is nie heeltemal reg vertel nie. Daar's groot dele weggelaat wat ons nie geleer as kinders en as volwassenes nie. Die geskiedenis is ons vertel dat die Afrikaner het al 1652 ontstaan, in die Kaap ontstaan. Dis hoekom Jan van Riebeeck op ons geld was en al daai dinge. En die geskiedenis het ons storie vertel van die Kaap, hoe Jan van Riebeeck die Kaap begin het, en toe van die trekboer era en van die groot trek en van die boereoorlog en nou is ons en die uniewording en die geskiedenis daarna. Maar dit was net een groep mense se geskiedenis. Die groter groep mense se geskiedenis was die mense wat nie daai geskiedenis gehad het. Dis mense wat in die Kaap gebly het, die mense wat in die Wes-Kaap gebly het, hulle het 'n heeltemal ander ontwikkeling gehad as die mense wat die Kaap verlaat het met die trekboer era. Hulle het toe die Britte oorgeneem het in 1806, het daai Kaapse, die Cape Dutch, het 'n heeltemal ander geskiedenis gehad as die boere wat Oos-Kaap toe getrek het en toe later op die groot trek gegaan het. Hulle het geassimileer in die Engelse kultuur, hulle het loyale Britse onderdane geword, hulle het, selfs met die boereoorlog nog, het hulle groot fees gevier as die koningin verjaar. Maar daai geskiedenis is ons nie vertel nie. En ek het op 'n dag net agtergekom dat daar was een groep mense wat baie opgeoffer het, wat bloed opgeoffer het, wat deur groot trauma is, wat baie dapperheid aan die gewys het, om hulle republieke te skep op die einde. En hulle is deur Natal en alles wat daar gebeur het, hulle is deur die boereoorloë en daai mense se geskiedenis word nou sommer almal se. Selfs die mense wat nie deel van hulle kultuur was nie, deel nou in die mense geskiedenis. So wat my gevang het op 'n stadium was, ek voel dat die boere wat so baie opgeoffer het vir ons, se storie is nie vertel nie. En hulle is nie geëer ordentlik nie. Hulle is sommer in 'n ander kultuurgroep ingegooi, in een groot... Ja, maar ek weet nie wat daar gebeur nie. So ek het net gevoel, ek moet hierdie boek skryf om my voorouers te eer vir die opofferings wat hulle gemaak het, en hulle die krediet gegee, wat nie regtig gebeur is nie. En so, dit is wat my laat beweeg het, om weer my boeridentiteit te aanvaar, en wat my laat dink het oor die verskil in identiteite. Vir my is die sleutel, nou, jy het gesê, dit het jou geleer om weer jou boeridentiteit te aanvaar. Hoe oud was jy op daardie stadium, Wiets? Wel, ek was seker 45, 50. So met ander woorde,
Dit is nie 'n vreemde ding vir 'n persoon om op 'n latere stadium van sy lewe te besef, hy's nie 'n Afrikaner nie, hy's 'n boer. Ja, ek dink dit gebeur met almal nou. Jy weet, dit gaan oor kennis. Dit gaan oor inligting. As jy 'n sekere 'n narratief gevoer is jou hele lewe, is dit wat jy glo. Maar as jy nuwe inligting kry en nuwe bewyse kry van dinge wat anders is, dan gaan jy anders dink oor dinge. En dit is wat gebeur. Ek het nuwe inligting gekry wat ek nie gehad het nie. Ek het nie geweet dat die groot groep Afrikaners was loyale Britse onderdane nie. Ek het dit nie geweet nie. Ek het nie geweet dat hulle in die Kaap gesê het, hulle Paul Kruger is nie welkom nie. Ek het nie geweet dat hulle die kerke vol was die dag as die koningin van Engeland verjaar het nie. Tydens die Boereoorlog. Ek het dit nie geweet nie. So al hierdie inligting was van ons weggehou om ons te kry om die Afrikaner identiteit te aanval. En so, ek dink wanneer almal die ware feite kry, wanneer die nageslag van die boere en mense wat met die boeridentiteit geassimileer het, wanneer hulle die ware feite gaan begin kry, gaan hulle agterkom, die Afrikaner identiteit is nie iets wat organies ontwikkel het oor jare nie. Dis nie 'n volk nie. Dis 'n taalgroep wat saamgegooi is deur mense wat dit wou gealgemeer het. Terwyl die boer, ja. So, as ek sê dat die Afrikaner identiteit is 'n sintetiese identiteit wat vir politiese doeleindes gemaak is en aan mekaar gesit is ek reg of is ek verkeerd? Dis doodreg. Die Afrikaner is geskep na die Boereoorlog. Nou, dit was polities, want ek sal nou agtergrond daaroor gee, maar dit was ook ekonomies. Ek sê nie die bymekaar kom van die Kaapse Afrikaners en die boere was noodwendig verkeerd nie. Ek dink op daai stadium na die Boereoorlog was dit dalk belangrik dat die mense bymekaar moet kom en verenig, sodat hulle kan sterker word, want die boere was verpletter met die oorlog, hulle was verarm. Die Kaapse Afrikaners was veral die platteland was ook verarm, maar dit was nou nie deur die oorlog nie, dit was deur die wat hulle afgeskeep was deur die Britse regering van die Kaapkolonie. Die regering van die Kaapkolonie het nie aandag aan hulle gegee nie. En hulle het met die oorlog en na die oorlog het die Kaapse Afrikaners agtergekom dat hulle is nie gelyk met die Engelse Kaapenaars nie. Die Engelse colonists nie. Die Engelse kolonies was op 'n baie hoër ontwikkelingsvlak, ekonomies baie sterker. En dit het hulle eers mooi besef na die oorlog. So wat gebeur het na die oorlog was, die Kaapse Afrikaners wou ekonomies op die vlak kom waar die Engelse is. Die boere wou ekonomies herstel vir die skade wat die oorlog hulle gegee het. En dan het Milner, wat toe die administrateur geword het van Suid-Afrika, die Verenigde Suid-Afrika wat toe geskep is, nadat die boerepublieke vernietig was. Milner het 'n baie aggressiewe anglisasie projek aan die gang geloods. Milner wou van Suid-Afrika weer 'n Engelse kolonie maak. So die mense het bymekaar gekom om te skop teen Milner. Die boere was verbitterd oor die oorlog en die Kaapse Afrikaners wou ekonomies sterk word. So hulle het toe verenig. Nou ek het nie 'n probleem daarmee nie. Voor die twee groepe geskei het 200 jaar gelede, was dit een etniese groep in elk geval. Hulle het die paadjies het kultureel geskei vir die groep wat uitgetrek het uit die Kaap uit en die groep wat agtergebly het. So vir my is dit nie 'n groot probleem dat die mense verenig het nie. Dis nie 'n probleem nie. Ek dink dit was noodsaaklik, was belangrik. Maar die groot probleem was dat die vereniging hoe dit gebeur het, was nie heeltemal dit was 'n geskepte ding, dit was 'n mensgeskepte nuwe identiteit. En soos ek sê, die geskiedenis was nie eerlik vertel nie. Die werklikheid van die geskiedenis, hoe ons op daai punt gekom het, was nie eerlik vertel nie. En dan die ander belangrike ding was dat
die vereniging van die twee groepe mense het nie onder die regte identiteit gebeur nie. Dit moes nie onder die Afrikaner identiteit gebeur het nie. Want die Kaapse Afrikaner het nie die selfdeterminasie ideale van die boer nie. Hulle was tevrede om in 'n Engelse kolonie te bly en om Engelse stemme te werf. En dis hoekom hulle later gepraat het van 'n wit Suid-Afrika, want hulle moes die Engelse akkommodeer om die Engelse stem te kry. Terwyl die boer was baie meer gerig op selfdeterminasie en ek dink die Afrikaner identiteit het die mense in 'n swakker lig gesit. Dis hoekom ons 94 die land verloor het, terwyl ons nie nodig gehad het nie, ons kon ander planne gemaak het. Ons Suid-Afrika is vandag in 'n situasie waar die ANC maak wat hulle wil. Hulle het al die mag en ek dink dit kon anders beding gewees het, maar ek dink die Afrikaner identiteit is nie 'n sterk identiteit nie. Dis nie 'n identiteit wat kan staan deur die tye nie. Dis nie 'n organies geskepte ding nie. Is dit nie omdat die Afrikaner identiteit in sy wese 'n polities geskepte entiteit is nie? Dit is nie 'n organiese ding nie. Dit is 'n geskepte ding. En daardie Afrikaner identiteit, wat my natuurlik verskriklik omkrap, is die feit dat hulle, die Afrikaners, het punt nommer 1, die boer-kultuuridentiteit totaal geïgnoreer en in baie opsigte probeer uitvee, maar dieselfde tyd het hulle die boer se kultuurgeskiedenis vir hulle self geëksproprieer. Ja, kyk, wat gebeur het na die oorlog is, Jan Smuts was die groot dryfkrag van die Unie, van die Verenigde Suid-Afrika na die Boereoorlog. En Jan Smuts was 'n groot Britse ondersteuner, alhoewel hy 'n boer was in die oorlog. Kyk, Jan Smuts was voor die oorlog baie pro-Brit. Hy was 'n topstudent op Cambridge, hy was baie naby aan die Engelse elite, hy was 'n groot vriend van Rhodes, en na die oorlog het hy voortgegaan met sy siening van globalisme, en hy het aangegaan op daai pad. Jan Smuts is is nie 'n boer in kulturele terme nie. Hy is 'n Kaapse Afrikaner wat pro-Brits was. Ek sê nie hy het verkeerd opgetree tydens die oorlog nie. Ek dink hy's 'n baie eerbare mens. Ek dink dat Jan Smuts het baie eerbaar opgetree tydens die oorlog. Ek dink nie daar's geen bewys of teken dat Jan Smuts ooit die boere verraai het nie. Hy het dit nie gedoen nie. Hy was 'n baie eerbare man. Maar hy het ander visies gehad. Hy het 'n globale visie gehad van 'n eenheid. Hy het geglo in holisme. Hy het 'n boek geskryf waaroor wat hy glo in 'n globale stelsel. En daai tyd het hy het gesien as dat Engeland dit moet beheer. So hy wou 'n globale stelsel onder Engelse mag gehad het, wêreldwyd, nie net in Suid-Afrika. En hy het 'n groot invloed gehad op Botha, Louis Botha. En so wat Jan Smuts toe gedoen het, is hy het die nuwe Unie van Suid-Afrika, wou hy die Engelse en die Afrikaner saam laat werk. Hy wou dit laat werk het. Hy sal niks gedoen het om die Engelse regering te ontstel nie, want hy was baie pro hulle. En dis hoekom hy so hard opgetree het in die rebellie. En die rebellie was die laaste boeroptrede om die boerrepublieke te herstel. En hy het dit totaal met geweld gestop. En maar teen daai tyd het die mense al klaar, die boere van die noorde en die Kaapse Afrikaners het al klaar begin saamwerk om teen Milner te kan opstaan. En hulle het al klaar begin eenheid vorm onder mekaar, wat so ek sê nie noodwendig slegte dinge was nie, maar ek dink net die identiteit het 'n verkeerde rigting gevat daar. In steede van om die boeridentiteit te vat, en ons kon daai tyd al in 1914 met die rebellie, as hulle nou nie vir generaal de Reuy doodgeskiet het nie, kon die boerepublieke herstel geword het. En of dele daarvan ten minste, of iets van die aard, jy weet, maar die wat my aan betref is, omdat ons nie as die boeridentiteit voortgegaan het daarna nie, maar as die Afrikaner identiteit, het dit ons in 'n verkeerde rigting gevat.
ek wil dit bysê, jy weet, die mense praat vandag, daar is mense, ek kyk, ek sien op X is daar 'n persoon wat homself die volksstaat noem, jy weet, hulle praat van 'n volksstaat vir die Afrikaner. En dit gaan nie gebeur nie, want daar's geen rede vir 'n volksstaat nie. Jy weet, as jy praat van 'n boerrepubliek, dan weet die hele wêreld waarvan jy praat, daar gaan baie simpatie wees reg oor die wêreld. En daar's 'n kultuur agtergrond agter dit, maar daar's niks agter 'n volksstaat nie. Wat is 'n volksstaat? So dis weer eens die Afrikaner identiteit wat die hele situasie verswak. Die oomblik as die mense die boerentyd aanvaar en hulle bedryf hulle sake as 'n boer kultuurgroep, gaan hulle baie meer vermag op 'n baie korter tyd. Dit is my mening. Ek stem nogal met jou daarmee saam, hoor. Wat vir my interessant is dat in die Weste word die konsep van Afrikaner gedryf. Maar dit is vir my baie interessant gewees toe ek agterkom dat die Russe spesifiek, die Russe weet van die boeridentiteit. Hulle weet van die boere en hulle is bewus van die rol van die boer en die rol van die vierkleur. Hulle is bewus daar. Jy sien, Colin, my opinie is dit, jy weet, as jy Rusland vat, Rusland het bestaan uit republieke wat volmag het amper, jy weet, jy kry die Tsjetsjeniese republiek en 'n hele klomp ander. So daar's 'n republiek met hulle eie presidente, met hulle eie volksliede, wat deel van die federasie van Rusland is. So, vir die boere om 'n republiek te kry, is nie noodwendig nodig om af te skei van Suid-Afrika nie. Is nie noodwendig nodig om Suid-Afrika se soewereiniteit te breek nie. Is nie noodwendig om af te skei nie. Ons kan 'n boerrepubliek hê binne in Suid-Afrika, soos wat in Rusland die geval is. En dit is dinge wat onderhandel kan word. Maar jy het 'n kultuurgroep het regte. 'n kultuurgroep vir 'n kultuurgroep daar is fundamentele menseregte vir 'n kultuurgroep wat die boer is. Die boerrepublieke het bestaan. Daar was boerrepublieke wat al voorheen internasionaal erken was. Daar's 'n agtergrond en 'n geskiedenis van boerrepublieke. Daarom kan my insiens kan daar 'n boerrepubliek geonderhandel word in Suid-Afrika sonder om Suid-Afrika op te breek. En daar gaan baie ondersteuning wees van reg oor die wêreld, van Rusland ook. Ek dink in elk geval om met Amerika 'n alliansie met Amerika te hê, gaan ons nêrens bring nie. Hulle het 'n heeltemal ander plan. Ek dink byvoorbeeld, jy weet, mense het gedink iemand soos Trump staan op vir die Afrikaner, hy doen nie. Hy staan op vir Israel. En hy is bereid om die Afrikaners onder die bus te gooi. Terwyl ek dink 'n alliansie met Rusland wat kultuur raak sien en wat kultuur selfdeterminasie voorstaan en wat 'n invloed op die ANC het en kan ons baie meer in die saak bring. Jy weet, Wits, ek het gisteraand in my flight het ek vir die mense gesê, waarom van 94 af hierdie Afrikaners bly neek na die Weste toe om kwanseis te kla oor die lot van ons. Maar hulle kla by die ouens wat die instrumente gewees het wat ons opgedonder het. Hoekom was daar daar was nie een afvaardiging van Solidariteit of Afriforum wat Kremlin toe gegaan het nie. Rusland se realiteit is, hulle sit met 90 etniese groepe. Hulle sit met oor die 2200 kultuurgroepe. En wat opvallend is dat die kultuurgroepe se identiteite word beskerm deur die Russiese grondwet. Ja, dit is my hele argument. En hulle verstaan 'n multikulturele omgewing waarin die kulture hulle identiteit behou. Ja. Die Weste doen dit nie. Hulle wil alles in 'n kookpot gooi en 'n reënboogpot daarvan maak. En dit is nie die regte wy nie. So, ek is van die opinie dat as hierdie groepe nou so Solidariteit en Afriforum wat baie invloed het, as hulle werklik belang gestel het
in ons welvaart en toekoms. Sou hulle na die Kremlin toe gegaan het, ook. Maar hoekom gaan hulle nie soontoe nie? Want hulle beheermeesters gaan hulle knaters uitsny as hulle dit sou waag. Dit is die groot ding. Maar, jy weet, dit wat jy sê, dat dit was die verkeerde ding gewees om die Afrikaner identiteit te gebruik in plaas van die boer identiteit. Ek stem met dit 100% saam. Maar dan moet ek ook vir jou sê, dat die boer identiteit is onder geweldige aanslag van die Satan. Want die Satan weet dat die boer is God se vegters. Hy weet dit. Daarom is die fokus so daarop om die boeridentiteit te vernietig. Daarom het hulle in 1698 die opdrag gegee aan Londen, maak die boerkinders dood. En wat vir my verskriklik onkrap, is tydens die Tweede Boereoorlog, die Anglo-Boereoorlog, tydens daardie oorlog, was daar geweldig baie Afrikaners, wat saamgewerk het met die Britte, om die boere te verongeluk. Ek het die ander aand met 'n vrou gepraat, wat sy het ook nou 'n bietjie navorsing en goed oor het gedoen, en so wat sy vir my sê, jy weet, dat uit die dokumentasie en goed wat sy onder haar oë gehad het, daar was Afrikaners, wat van die boermeisies uit die konsentrasiekampe uit gaan haal het, en vir die Britte gegee het om te misbruik. En sy het ook vir my gesê, dit was vir haar 'n verskriklike skok, toe sy na die konsentrasiekampe se bestuursamenstellings kyk, en sy sien hoeveel Afrikaanse vanne is daar. Sy kon dit aanvanklik nie mooi verstaan, hoekom het dit gebeur nie. Sy is jonk, sy is nog nie eers 30 jaar oud nie. En so, jy's reg as jy sê, dit was 'n fout, om hierdie ding te probeer konsolideer onder Afrikaner in plaas van onder boer. Ja, ek dink vir my, wat ek aan die begin gesê het, jy weet, alles gaan oor, vir my, gaan oor die eer en respek vir ons voorouers. Ja. Ons het 'n uitsonderlike geskiedenis as gevolg van die dapperheid en die trauma wat ons voorouers deurgegaan het. En om hulle identiteit weg te gooi, terwille van 'n wye taalgroep, die tyd wat onder so 'n taalgroep gegooi is, ek dink nie, dit is goed nie, dit is 'n goeie ding nie. Ek dink, elke afstammeling van 'n boer, behoort sy boeridentiteit, sy primêre identiteit te maak. Ek dink nie, enige boerkind vandag, enige boer kan voortgaan, om homself nie 'n boer te noem nie. Ons is nie Afrikaners nie, ons is, jy weet, Afrikaner is 'n nuwe ding, dis nie 'n ding wat gebeur het nie. Ek meen, die tyd toe ons die boere vegkop gehad het en bloedrivier gehad het, was daar nie so ding nie. Afrikaner nasionalisme het in die 1870s in die Kaap ontstaan, omdat daar was 'n groep manne wat nie wou vir Engels het in die Kaap nie, hulle wou al die Hollands-Afrikaanse mense van die hele Suider-Afrika in een land, hulle wou 'n verenigde Suid-Afrika gehad het, tussen die twee Engelse kolonies, die twee boerrepublieke, wou hierdie manne, S.B. de Tooi en sy mense wou 'n verenigde Suid-Afrika gehad het, en hulle wou al die Afrikaans-Hollandse mense verenig het onder die taal. Dis toe presies wat gebeur het. Maar dit was hier by 1870, so dit sal ons praat van 30 jaar voor die Boereoorlog. Dit is die laaste ding wat die boere wou gehad het. Die boere wou onder geen omstandighede hulle publieke prys gegee het. Maar om Afrikaner nasionalisme te kon laat gebeur het dit geïmpliseer, daar kan nie boerepublieke wees nie, maar dan moet 'n verenigde Suid-Afrika wees. Dit was die genootskap van regte Afrikaners wat Afrikaner nasionalisme begin het. Wat interessant is, die groot gros Kaapse Afrikaners was deel van die Afrikaner Bond. Die Afrikaner Bond het hulle verteenwoordig. Die Afrikaner Bond was nie Afrikaner nasionaliste nie, die Afrikaner Bond was pro-Engels. Hulle wou ook 'n verenigde Suid-Afrika gehad het, onder die Engelse vlag. Dis die twee groepe wat in die Kaap gewerk het. Dis hoe die Kaapse politiek gelyk het. Die een groep was pro-Engels en die ander groep was pro-Afrikaans. Maar al twee
So, om hulle doelwitte te kon bereik, moes die Boerrepubliek eindig. En die boere het alles gegee om dit te verhoed. So ek dink nie ons kan met daai identiteit, as jy 'n nageslag van die boere is, kan die mense nie daai tyd net so aanvaar nie. Ek dink aanvanklik, ek glo na die Boereoorlog was dit noodsaaklik dat die twee groepe Afrikaans-Hollandse mense van die Kaap en van die Boerrepublieke moes saamgekom het. Ek is ten gunste daarvan. En ek dink dit was noodsaaklik, want hulle was op die grond, hulle was verpletter. En die Engelse onder Milner wou hulle totaal onderdruk. Hulle wou Engelse kolonie gemaak het, hulle wou die hele plek vir Engels. So ek glo hulle moes saamkom om sterker te wees teen die Engelse. Maar ek dink hulle het verkeerd hanteer. Die manier hoe hulle dit gedoen het was verkeerd. En ek kan verstaan hoekom hulle dit gedoen het. Maar die boere het net soveel deel daarin gehad as die Kaapse Afrikaners. Alhoewel die Kaapse Afrikaners het dit gelei. As men kyk, die meeste, D.F. Malan en al die manne was allemaal Kaapse mense. Ek dink Louis Botha was seker die enigste, een van die baie min, daar was al nog een of twee, maar die eerste ministers van Suid-Afrika was Kaapse Afrikaners. En hulle het die ding gedryf, maar die boere het dit ook gedryf. En die rede was, hulle moes opstaan en hulle was verbitterd. En so ek is nie gekant daarteen dat ons 'n eenheid gekry het onder mekaar nie. Ek dink dit was noodsaaklik en ek dink dit was goed. Maar nou dat ons terugkyk en ons het die feite en ons het die inligting, kan ons agterkom waar was foute gemaak en dis nie te laat om dit reg te maak nie. Dis my mening. OK. Ons is nou net so oor 'n halfuur. Ek wil hierdie afsluit want vir my het dit gegaan hoofsaaklik oor die volgende punte. En dit is op watter stadium het jy Wiets Buys tot die besef gekom dat jy is eintlik 'n boer en nie 'n Afrikaner nie. Jy het dit vir ons mooi verduidelik en vertel. En dan stem ek nogal saam met jou siening dat die samekoms, dit was 'n fout om dit onder die geskepte sintetiese Afrikaner identiteit gedoen het. Hulle moes dit gedoen het onder die boeridentiteit. Want die boeridentiteit het 'n kultuurgeskiedenis wat opgeteken is, wat die wêreld van bewus is. Ja. Ek meen, jy weet, as 'n mens vat, as my gou oor die Vrystaat praat. Die Vrystaat het president Brandt gehad. President Brandt was 'n Kaapse Afrikaner wat pro-Engels was. Ek meen, hy was Sir John Brand. En sy huistaal was Engels. En hy was 'n baie goeie administrateur, maar hy was nie 'n boer nie. En hy sou net geskik het met Engeland altyd. Maar president Ryds wat by hom oorgeneem het, wat ook 'n Kaapse Afrikaner was, het geassimileer in die boeridentiteit in. En hy was een van die groot rolspelers in die Boereoorlog. So, as president Ryds het in die boeridentiteit ingeassimileer, en hy het deel geword daarvan en hy het 'n boer geword. En ek dink dit was die voorbeeld wat moes gebeur het. Ek dink in steede daarvan om die Afrikaner identiteit te vat van soos wat president Brandt gehad het en om net met die Engels saam te werk, moes die Kaapse Afrikaners geassimileer in die boeridentiteit in en nie andersom nie. Ek dink dit sou ons hulle baie sterker posisie gesit. Ek dink ek stem met jou saam, want as ek na die feite kyk, die boeridentiteit het 'n welbekende opgetekende kultuurgeskiedenis. Die boer het sy republieke gehad wat die wêreld was bewus van daai goed. So die boer het al daai goed gehad. Die Afrikaner het niks van dit gehad nie. Die Afrikaner is, soos wat ek nou al gesê het, is wat my betref 'n sintetiese geskepte entiteit eintlik, wat vir politieke redes gedoen word. En dan het ek natuurlik nog ook, dit is nou maar my persoonlike gevoel, het ek natuurlik 'n verskriklike agterdog teen hierdie Afrikaner identiteit vir die simpel eenvoudige rede, daar is meer as genoeg bewyse dat die Zioniste het ook 'n sterk invloed op daardie entiteit en daai identiteit. En soos wat ek dit nou al gesê het en genoem het en vooruitgeskel is, as jy enige assosiasie met daai donker ster het, is jy gedoem hoor. En ja,
Is daar iets wat jy vir die kykers wil sê voor ons afsluit, Wits? Ja, nee, ek dink jy's reg as jy praat van, jy weet, die Afrikaner in die tyd was te akkommoderend met die mynbase en te akkommoderend met die Britse regering en dit was eers hier in 1948 wat hulle onafhanklik geraak het, maar toe is dit nog steeds te akkommoderend. Ek dink ons moes 'n boerrepubliek gekry het lankal. Maar ek dink maar net die mense moet gaan dink oor hulle identiteit. En ek dink hulle moet die inligting kry wat hulle nie het nie. Om te verstaan hoekom daar verskillende identiteite is en wat is die agtergrond agter dit, dat hulle weet dat hulle kan besluite neem op grond van kennis, nie net van wat hulle gevoel is nie. Jy weet, mense moet weet waarmee te doen het. Wits, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd. Soos jy seker weet, ek weet nie, jy's 'n besige ou, jy kyk nie al my goed nie. Ek sê baie kere vir die mense, raai hulle aan om jou boek te kry, om jou boek te lees en om jou boek vir hulle kinders te gee en die kinders te laat lees. Want dis een van die groot gevare wat ek sien en dit is dat ons jeug ken nie ons geskiedenis nie. En daarom word hulle gemanipuleer om in hierdie sintetiese Afrikaner ding in te koop en hulle self nie as iets anders kan sien nie. Ek sê vir jou baie dankie en sterkte daar in Australië down under. Ek sien uit daarna dat jy terugkom Suid-Afrika toe. Dan sal ons baie meer gereeld kan lekker gesels en so. En intussen, hoe ek voel is, ons moet versigtig wees vir enige entiteit wat ons boerkultuur erkenning ondermyn en dan moet ons baie waaksaam wees teen hierdie mense wat ons boerkultuur geskiedenis vir hulle self onteien sonder vergoeding. Wits, ek groet jou van Suid-Afrika af. Lekker dag daar hoor. Dankie Colleen, baie dankie. Laat dit goed gaan daar met jou. Nou ja, daar het jy dit nou. Dit was vir my belangrik dat ek hierdie goed vir Wits vra en dit was die twee vrae. Eerste ding is op watter stadium van sy lewe het hy bewus geword daarvan dat hy is eintlik boer en is nie Afrikaner nie. En hy het dit genoem. Want hier is kommentators wat te reken. Wat so waansin is dit vir my om op 70 bewus geword het ek is eintlik 'n boer en nie Afrikaner nie. Maar daardie soort van breindood argument moet 'n mens verwag. Die feit van die saak bly, Wits het dit baie goed gestel. Jy kry meer inligting en inligting en daardie inligting en inligting lei daartoe dat jy jou standpunt verander. As jy nie jou standpunte kan verander as jy meer ingelig raak nie, het jy 'n probleem. Ek groet julle en dankie vir julle ondersteuning van die kanaal.